Elkeen van ons het al 'n woeste donderstorm beleef. Die reën wat druisend neerval en in strome oor die aarde heen vloei. Die wind wat om die hoeke van geboue suis en bome heen en weer skud en ruk. Die van ons wat al onverwags buite betrap was tydens so 'n storm, het waarskynlik baie gou gehardloop om skuiling te kry. En op ander kere was 'n mens maar al te dankbaar wanneer so 'n storm uitgebreek het en jy lekker snoesig in jou huis kon wegkruip of in 'n stewige gebou daarbuiten. Daar buiten die bereik van die wind en weer. Ons weet hoe belangrik dit is om 'n stewige toevlug te hê tydens 'n storm. Niemand hardloop vir 'n halfgeboude, breekbare, ellendige skuiling nie. Goeiedag, ek is Deanlo Stols, 'n teologiese student by die AP Akademie en ek lees vandag saam met u uit Psalm 73 vanaf vers 25 tot vers 28. Wie het ek buiten u in die hemel? Buiten u begeer ek ook niks op die aarde nie. Al beswyk my vlees en my hart, God is die rots van my hart en my deel tot in ewigheid. Want kyk, die wat hulle ver van u af hou vergaan, u roei almal uit wat van u af hoereer. Maar wat my aangaan, dit is vir my goed om naby God te wees. In die Here, Here het ek my toevlug gestel om al u werke te vertel. Elkeen van ons het sekerlik al rondom ons gekyk en gewonder, hoekom gaan dit so goed met die goddeloses? Dit is dieselfde vraag waarmee Asaf, die psalmdigter van hierdie psalm, aan die begin van sy psalm mee worstel. Het voel asof, wanneer hy rondom hom kyk, dat het net met hulle goed gaan, dat hulle geen probleme het nie, dat hulle geen pyn ervaar nie. Het voel asof hierdie mense blatant net teen God laster en nog steeds ryker word. Dalk wonder jy, of het jy al gewonder soos Asaf, is dit werklik die moeite werd om God te dien? Is dit werklik die moeite werd om getrou aan hom te bly lewe? Wanneer die lewe se storms rondom ons woed en ons onverwags betrap word, dan wonder ons of dit werklik die moeite werd is. Die donderstorms van hierdie lewe is baie keer fisiese storms in die vorm van siekte of van pyn. Dalk is dit kanker. Dalk is dit 'n kroniese siekte, dalk is dit een of ander liggaamlike gebrek. Ander kere is die woeste winde van hierdie lewe in die vorm van onbekende ekonomie. 'N baas wat dalk moeilik is by die werk. Soms kan dit 'n geestelike storm wees in die vorm van kollegas of vriende of familie wat jou probeer saamsleep om hierdie goddelose lewe van hulle te leef. En dan, wanneer jy nie wil nie, dan maak hulle vir jou die lewe ondraaglik. Dit is in hierdie tye wat ons na ons rots, na ons toevlug toe moet hardloop. In hierdie tye roep ons uit saam met Asaf dat buiten u, o Here, begeer ek niks op hierdie aarde nie. Al is ek afgetakel in my vlees en my hart, weet ek dat die Here my rots is, omdat hy getrou was, omdat hy getrou is, omdat hy getrou sal wees. 'N wonderlike troos is dit vir my en vir jou, liewe gelowige, om te hoor dat God my deel is tot in ewigheid, dat ek aan hom behoort, dat niks my uit sy hand uit kan ruk nie. Want wat my aangaan, te midde van die skynbare voorspoed van die goddeloses, te midde van die swaar kry in my lewe, wat my aangaan, dit is vir my goed om naby God te wees, want in die Here, Here het ek my toevlug gestel. Liewe gelowige, die wêreld bied vir ons halfgeboude, breekbare, ellendige skuilings wat het probeer voorhou as rykdom en voorspoed en al die weelde van hierdie wêreld. Mag jy vandag weer hoor en weet dat niks op hierdie aarde meer belangrik kan wees, meer wonderlik kan wees as die lewende God nie.
vind vandag troos dat hy ook in jou storm vir jou een rots en vir jou een toevlug is. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, U is ons rots en U is ons toevlug. Buiten U, o Here, is daar niks wat ons begeer op hierdie aarde nie. Wees vandag saam met ons in al ons storms deur hierdie lewe. Wees vir ons 'n vaste burg, onse God. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.